Goeienaand en baie welkom by die NG Gemeente Montana en dit is vanaand ons oujaarsdiens. En die tema van vanaand is vergeet om te vergeet, onthou om te onthou. Kom ons word stil voor die Here. Prys die Here, met my hele hart wil ek die Here loof in die samekoms van die opregtes in die gemeente. Die werke van die Here is groot. Almal wat daarin vreugde vind, dink daaroor na. Sy dade is vol majesteit en luister. Genadig en barmhartig is die Here. Amen. Die Here wil jou ook vanaand groet, daar waar jy is, heel moontlik saam met 'n paar gaste, mense wat jy genooi het om dalk vanaand aan die ou jaar te dink. En hier is die seëngroet vir jou. Mag daar vir julle genade en vrede in oorvloed wees, deur julle kennis van God en van Jesus ons Here, deur die werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons bid saam. Here onse God, ons is vandag by die laaste dag van die jaar 2021. En hier is ons nou voor U en ons kom bid, dat U ons sal help om te onthou wat in die afgelope jaar gebeur het. Daar was goeie tye. Daar was ook minder goeie tye. Daar was tye van absolute vryheid en van heerlike tye van goeie sosiale kontak. Daar was ook die tye van afsondering. Daar was die tye wat ons Here ernstig gebid het, omdat hierdie slegte virus wat in ons teenwoordigheid is, ons diep geraak het, ons families geraak het, ja Here selfs vir ons hartseer gebring het, en tye van verlies, wat ons in 'n tyd soos hierdie eintlik stom gelaat het, omdat ons net nie geweet het hoe môre kan lyk nie. Daar was tye van die verligting, van dit gaan beter, daar is 'n verligting in die grendeltyd, ons kon weer kerk toe kom, ons kon saam aanbid, en daarom so bietjie agter die masker sing, en ons is dankbaar daarvoor. So aan die einde van die jaar, as ons terugkyk, dan sien ons hierdie dinge, maar Here, ons kan nie 2022 binne gaan, sonder om U met ons saam te neem nie. Daarom is dit ook ons gebed vanaand, dat U ons sal help om juist dit reg te kry. Mag vanaand ook vir ons hoop gee vir die nuwe jaar. Ons bid dit in U naam, die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. As ek nou vir jou sou vra wat jy vir Kersfees gekry het as 'n geskenk, en selfs 'n paar dae net na Kersfees, of jy dit gebruik, sal die meeste van julle sou sê, natuurlik, ek weet, ek kan dit onthou. En ek het dit. Maar as ons dalk oor 'n paar weke met mekaar sou saampraat oor Kersfees of oor jou Kersgeskenk, sou jy dalk 'n rukkie moet dink oor wat het jy alles gekry en van wie af het jy dit gekry en of jy dit gebruik en of jy dit nie gebruik nie, en dan is dit dalk vir jou opvallend dat jy nie dit kan onthou nie. Ag, dis maar met die kinders ook dieselfde. As hulle kleinerig is of jonk is en hulle dalk 'n karretjie gekry of 'n pop of ja, miskien as hulle 'n rekenaarspeletjie gekry het, dan gebruik hulle dit gereeld. Maar iets fisies in die hand, hulle kan dalk nie so lekker daarvan onthou nie. Dit was vir hulle soveel vreugde op daai oomblik en nou is dit asof dit so bietjie vervaag het. Ander dinge het meer interessant geword, het meer belangrik geword in hierdie tyd. Ons vergeet baie maklik van dit wat ons ontvang het. En dis nie net in terme van geskenke wat mense onthou of vergeet nie. Dis in terme van baie ander dinge. Veral in ons verhouding met die Here, vergeet mense baie maklik om te onthou wat die Here vir hulle beteken het. As ons iets wonderliks beleef het in 2021, dan onthou ons het maklik toe dit gebeur het en vertel mense daarvan, maar het vervaag ook maar soos die tyd loop. As al met jou minder goeie dinge gebeur het, is het somtijds asof jy dit beter onthou as die goeie dinge. Wat nie altyd goed is nie, wat nie altyd vir jou
iets sê van hoe optimistisch of hoe positief jy is nie. Want ons is maar net mense en ons vergeet baie makkelijk. Maar die Here verstaan dit. Kom ons lees vanavond saam uit Psalm 111. Psalm 111. Prys die Here. Met my hele hart wil ek die Here loof in die samekoms van die opregtes in die gemeente. Die werke van die Here is groot. Almal wat daarin vreugde vind, dink daaroor na. Sy dade is vol majesteit en luister. Sy trou staan vir altyd vas. Hy sorg dat sy magtige dade nie vergeet word nie. Genadig en barmhartig is die Here. Hy voed die wat hom dien. Hy hou sy verbond altyd in stand. Hy het sy volk die krag van sy dade laat ervaar. Hy het aan hulle die land van ander nasies gegee. Wat hy doen, getuig van trou en reg. Al sy voorskrifte staan vas. Hulle is vir altyd geldig. Hulle is gegee in trou en regverdigheid. Hy het vryheid vir sy volk bewerk, sy verbond vir altyd ingestel. Sy naam is heilig, dit wek ontzag. Wysheid begin met die dien van die Here. Almal wat het doen, het ware insig. Die roem van die Here hou altyd stand. 'N mens begin baie maal weer net vergeet soos al die ander kere. Dit is soms asof 'n mens net aanhou lewe sonder dat jy die hele tyd aan God dink. En dis die probleem wat die psalmdigter hiermee probeer aanspreek. Ons vergeet so maklik van God, of ons verval in 'n sekere tipe van formalisme, bedoelende jy het 'n sekere manier hoe jy aan die Here dink en oor hoe jy oor hom praat en die woorde wat jy gebruik. Maar as ook aan die ander kant, jy verval dalk in vrees of bangheid vir die toekoms. Dis iemand wat anders as in vers 1 nie die Here met sy hele hart loof nie. Dis anders as in vers 2 iemand wat sonder vreugde is en God vergeet. En anders as in vers 6 wat God se krag en sy dade net nie meer so ervaar nie. Dan word jou geloof soos 'n leedop sonder inhoud. Wanneer ons vergeet, is een van die gevolge dat ons baie keer deur vrees oorval word. Omdat ons nie onthou wat God vir ons gedoen het nie. Omdat ons nie onthou wat God vir ons beteken nie. Omdat ons vergeet het wat hy kan doen. Dink maar aan die kere wat jy baie bang was in die afgelope jaar. Wat jy letterlik op jou knie met gefokustheid gesmeek het voor God. En nou? Hoe dink jy nou daaroor? As 'n mens terugdink aan wat die Here vir ons beteken het, dan kan jy nie anders nie. Jy kan nie vergeet wat die Here vir jou gedoen het nie. Maar 'n mens voel nou soms baie teleurgesteld en in jouself en dalk 'n bietjie moedeloos. Want ek kan nie elke keer onthou wat ek so 'n nabye verhouding met die Here gehad het in die afgelope jaar nie. Daar is eintlik so baie dinge wat maak dat jou eie seer kry, jou eie teleurstelling, en dat jy jou verliese beter onthou as wat jy God se goedheid onthou. Gelukkig onthou God, en weet hy, dat ons vergeetachtig is. Anders as ons besittings, wat maar net op 'n rak kan lê en daar is, jy hoef dit nie te gebruik nie, dit lê maar net daar, doen God iets daaraan. Hy help ons om nie te vergeet nie. In vers 4 lees ons, hy sorg dat sy magtige dade nie vergeet word nie. Genadig en barmhartig is die Here. God wil juist vir ons amper tekens oprig en vir ons sê, moenie vergeet nie. Moenie vergeet nie. Onthou om te onthou en vergeet om te vergeet. Heel moontlik is 'n klompie van julle nog steeds met vakansie of was onlangs met vakansie en is pas terug.
En dan sou ons vanaand kon vra, het julle al die foto's vir mekaar aangestuur, want dis mos op jou selfoon, nê? Of gedeel met mekaar, want ons was saam op vakantie. Ach, dis so lekker om foto's deur te kyk, want foto's maak dat jy kan sê, onthou jy wat het hier gebeur? Kan ek jou vertel? Kyk, sien jy hierdie? En so gesels ons met mekaar oor hierdie momente wat ons onthou. Ons herleef elke oomblik en elke foto. Ons raak opgewonde, ons is bly, ons vertel, ons lag. En op die ouwe en sê ons mekaar, ach, dit was maar net 'n lekker vakantie. Die tekstgedeelte van vanavond is soos 'n fotoalbum oor Israel. En vers 4 tot 8 wil eindelijk sê, kom ek help julle onthou, sodat julle geloof versterk kan word. Die digter sit en kyk na die foto's en dan vertel hy vir ons wat gebeur het. Die eerste foto in vers 4 vertel van die uittog. Ai, wat 'n groot dag was het nie, toe hulle goed kon vat en uit Egypte uit kon trek. Hulle het so swaar gekry en gelei in Egypte, maar die magtig en die groot daad van God het hulle bevry, vrygemaak. En dan moet die Israelite weer dink aan hoe sterk en magtig God is, want hy dit laat gebeur. En dan moet hulle harte weer opgewonde word oor hoe goedhartig God is, genadig en barmhartig is die Here. Die tweede foto vertel van die woestyntog. Ja, het was 40 jaar, sê die geskiedenis. En toch in die tyd het hulle kos nooit opgeraak nie. Dit was so warm en het so honger geword. En toe gee God vir hulle die wonderwerk van die manna en die kwartels om te eet. Ach, die mense was so bly. En God het die ooreenkomst met hulle gehou, al het die Israelite dit kort met God verbreek. Die derde foto wys hoe Israel die land ingeneem het, wat die Here vir hulle gegee het. En uiteindelik was hulle so bly, want hulle is weer terug in hulle land. Hulle het jare lank hiervoor gewag. En uiteindelik het dit gekom. En Israelite was sommer weer van vooraf bly en het feest gevier. Daardie dag het hulle God se krag gevoel en sy dade met hulle eie oë gesien. En hulle was baie opgewonde oor God. Die volgende bladsy is nie net 'n foto nie, dit is eintlik 'n brief wat God aan die Israelite skryf. Toe hulle by die berg Sinai was. En hierdie brief het vir hulle so baie beteken, want die woorde van God daarin was so waar. Die brief vertel dat God getrou is en regverdig is. Die brief sê dat hy sy liefde vir hulle gee en het hy altyd daar vir hulle sal wees. En dit laat ons ook sommer vandag weer bly word. In vers 9 sit die digter terug en hy kyk na al die foto's. Hy sê, God het ons vrygemaak en ons is verlos. Hy het ons onthou. Deur die eeuwe heen het God tekens opgerig om ons te laat onthou. En Jesus Christus is seker die belangrikste van al die tekens. Maar as ons in die einde van die jaar kom en ons kyk terug, dan wil die Here ook ons onthoudinge gebruik. In die afgelope jaar was daar tye wat ons swaar gekry het. Baie mense was siek. Mense het gesterf. Mense het hulle werk verloor. Sien nie, baie negatiewe dinge. Nou is ons in die einde van 2021 en ons kyk terug en ons sê, sjoe, Here, al hierdie goed het gebeur en ons het dit oorleef. Ons is hartseer, ons is seer, maar ons het dit op een of ander wonderlike manier oorleef. U het ons dit laat oorleef. En daarom moet ons dankbaar wees wanneer ons hieraan dink. Daarom moet jy vanaand daaroor dink, waaroor is jy dankbaar? En jy kan jou lysie maak. Here, ek leef. Here, ek is hier. Ons het kos om te eet. Ons familie is by mekaar. Gebruik dit om te ervaar dat God vir jou goed is. Dat jy nie sonder hom 2022 kan ingaan nie. Die Here wil ook vir ons help om daaraan te herinner dat ons voornemens belangrik is. En met wysheid jy 2021 se sleg dinge so bykie kan vergeet, maar die goeie dinge moet onthou. En dit moet vat om 2022 mee in te gaan. En dit gee ook vir jou hoop vir die nuwe jaar. Mag jy dus, as vanavond 12 uur aanbreek en die nuwe jaar begin, dit met hoop doen en weet, die Here is met jou, vir nou en vir altyd. Amen. Kom ons bid saam.
Here, wil U ons asseblief help om te onthou dat U by ons is. Mag ons met hoop die volgende jaar binne gaan en met dankbaarheid terugkyk na hoe U ons deur 2021 gelei het. En ons vashou sodat ons met dit wat ons in ons harte het kan sê ons mag slegs 2022 aanvat omdat U saam met ons is. Vandag, elke dag. Dankie daarvoor. Mag ons met 'n lied in ons hart sê, Here, ons kan enigiets aanvat, want U is by ons. Ons bid dit in U naam, die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Ontvang nou die seën van die Here, neem dit met jou saam en gaan in vrede. Die Here is voor julle om vir julle die pad gelyk te maak. Die Here is langs julle om julle in sy arms toe te vou. Die Here is agter julle om die aanvalle van die bose af te slaan. Die Here is onder julle om julle te dra wanneer julle val. Die Here is rondom julle om julle te beskerm. Die Here is bokant julle om julle te seën. Die Here is binne in julle om julle te lei en te inspireer van nou af tot in ewigheid. Amen. Ons Vader wat woon in die hemel, geheilig sy naam, laat U ryk kom, U wil geskied soos in Verlos ons van